class. All right, will you perform for us now? Ready ka na ba sumayaw? Yes! Yes, thank you. And she's like, what? Jy bly nog by jou ma? Ek het vergeet om te sê ek het 'n boyfriend. Jy's 'n loser. Bel my Uber en ek's like, wat van jy gebruik jou voete? Thomas, sê my wat jou naam is. My naam is Adrianus en die neighbors gaan net weet as ek met jou klaar is. Thomas, sê my wat jou naam is. My naam is Adrianus en die neighbors gaan net weet as ek met jou klaar is. Thomas, sê my wat jou naam is. My naam is Adrianus en die neighbors gaan net weet as ek met jou klaar is. Thomas,